Goeienaand vrienden, vandag is het Kersdag, die viering van die geboorte van ons Here Jesus Christus. Dit is dan die amper mooie plek om bij elkaar te komen, is in so'n prachtige berg. En die achter my is een fontein, is een prachtige varing wat ek hier het. Die fontein hier achter op hierdie plaasie by Picardie en die Parel. En ons is so voorreg om te vraag, Here, wat sê vir ons uit hierdie prachtige berg en natuur wat hy vir ons gee. Terwyl die Kersfees het, vertrou dat het goed gegaan met u vandag. Die Here was van so speciaal vanoggend met die wijze waarop hy vir ons geseën het met die dienste wat gehou is. En dit herinner my aan die koms van Christus. As ons nou dink aan die volle sirkel wat voltooi is, ons het gesondig in die tuin, jy sal onthou ons het daar op die berg gedraai gemaak waar die wet ontvang is. Ons gepraat oor die berg van verheerliking, die wijze waarop die Here homself geopenbaar het ook aan Moses daar in Sinai berg. En nou kom ons as en ware by Golgotha, na die geboorte van Christus en Christus se lewe. Op Golgotha wat vir my een ander geestelike berg is. Ek kon nie daai berg uitloop nie. Here Jesus het dit vir ons gedoen. Nou lees ons hierdie baie ontstellende gedeelte en het maak my hart seer as ek het lees. Daar in hoofstuk 27 van Matteus lees ons die volgende vers 32. Toe hulle uitgaan kry hulle man van Sirene met die naam van Simon en het hulle hom opgekommandeer om Jesus se kruis te dra. Hulle kom toe by plek wat Golgotha genoem word, dit beteken kopie en plek. Daar word 'n mengsel van wijn en gal gegee om te drink. Maar toe dit proe, wou hy nie drink nie. Die Bybel sê, hulle toe sy klere, hulle gekruisig en sy klere verdeel deur te loot. Daarna het hulle gaan sit en by hom wag hou. Wat 'n verskriklike oomblik in die geskiedenis van die wêreld. Waar almal nou wag om te kyk wat gaan gebeur, en dan een van die tekens van die werk van Jesus. Toe hy sy laaste asem uitblaas aan vers 50, lees ons die volgende: op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur. Die aarde het geskud en die rotse het uit mekaar gebars. Die geweld in die aarde, maar die direkte toegang wat ons ontvang het na God en sy allerheiligheid. Want hy wat gebeur het daar op die berg Sinai, hulle mag nie eens geraak het aan die berg nie. En nou die voorhang geskeur en ons het 'n direkte toegang na die Here Jesus toe. Op die dag die geboorte van ons Here Jesus Christus tot en met sy kruisiging en later as ons dit gaan vier. Vriende, kom ons eer die Here vir hierdie Kersdag vir die plan wat die Here vir ons gemaak het. Terwyl ons in die berg is en in die natuur skoon ervaar, herinner die fontein aan my, waar Jesus ook vir 'n vrou gesê het, daar by die put, onthou jy, die water op ek jou gees, maak jy nooit weer dors sal wees nie. Jesus is die lewende water, die gees van God, kom openbaar sy verlossing, en sy vrede, en sy vervulling in my hart. Dankbaar op hierdie Kersdag om hulde aan die Here te bring, hierdie bergplek, hierdie bergvesting, waar God verheerlik word, wil ek graag vandag ook die Here kom verheerlik vir Golgotha. Daar een heuwel wat my geestelike berg is, wat ek nie kon uitklim nie. Nou ervaar ek, terwyl ek gewag het, kom red die Here my siel, en ek ervaar, hoe maak alles vir my oop, en ek kan reguit met die Here praat. Is dit nie kosbaar nie? Kom ons bid net saam. Here, ons dankie vir hierdie oomblik, waar ons net kan dink daaraan, dat U vir ons weggestap het, al die weg op die Golgotha pad. Via Dolorosa het U nooit omgedraai nie. Terwyl U gehang het daar in die kruis, sê saam met ons verraai daar die misdadiger, vandag is hy saam in die paradys, en het hy vir ons hart en ons lewens oopgemaak om die koninkryk te kan beleef soos dit moet wees. Seën my vriende, hou vir hulle styf aan die vas, want ek saam met hulle vandag u loof vir die voorreg om te kan sê, Abba Vader, dankie dat u vir ons 'n weg gebaan het, u is vir ons die fontein van lewe. Amen. Here seën vir julle, dis nou die laaste van, dis nou 4, nommer 4 van 4, einde van 2020, ons gaan kyk hoe gaan dit daar in Januarie, maar baie dankie dat jy ons ondersteun het in hierdie jaar, interessante 2020, en eer die Here vir elkeen wat vir my en hoe nie so mooi ondersteun het, met die terugvoer wat jy gegee het, en ek sien ook aangestuur het, mag die Here hierdie video seën, dit gaan nie oor my en hoe nie, maar oor die Here wat ons verheerlik in sy woord, al die eer behoort aan hom. Tot ziens ons mekaar weer sien met die volgende beplanning soos die Here wil. En mag die Here vir ons genade wees en ons mekaar weer binnekort gaan ontmoet. Tot ziens soos die Here wil.
van vrede onder die suiderkruis. Wij stemmen uit die oude verleden, oorstere velderij. Kerswees kom, Kerswees kom, Christus kom, Christus kom.